Hallo, ek vertrou het gaan goed met jou. Ons is so 'n bietjie besig om te bid hier in die begin van die jaar, besig om net 'n paar dae aan gebed toe te wy en ons lewens voor die Here te bring. En ek wil sommer net vandag net vir jou bid. Aan die begin van hierdie jaar, basies vir jou besigheid, wat jy ook al doen, dalk is jy 'n besigheidsman, besigheidsvrou, dalk is jy 'n huisvrou, maar dalk is jy afgetree, dalk is jy 'n student, dalk is jy 'n skoolier. Maar wat jy ook al doen hierdie jaar, dat jy regtig sal ervaar, dis my gebed, dat jy regtig sal ervaar dis meer as net werk. En werk is nie 'n straf nie. Werk is 'n geskenk van die Here. En dat jy regtig vervulling sal beleef en dat dit vir jou meer sal wees as net werk, dat dit vir jou 'n roeping sal wees, dit wat jy doen, en dat jy sal ervaar hoe God deel is van dit, dat dit een geheel vorm met die res van jou lewe, dat jou hele lewe vol integriteit sal wees. Die manier hoe jy besigheid doen, die manier hoe jy werk, hoe jy betroubaar is, die manier hoe jy getrou is in wat jy moet doen. Die Bybel sê jy moet doen wat jou hand vind om te doen. So doen vandag en doen elke dag wat jy veronderstel is om te doen, en mag jy soos Josef getrou wees, en omdat hy so getrou gewerk en gearbei het en gedoen het wat hy veronderstel was om te doen, het die Here sy guns oor Josef uitgegiet. En so dis my gebed vir jou ook, is dat jy sal ervaar die Here seën jou. Hy gaan voor jou uit. Dalk het jy nie werk nie, dalk is jy op soek na werk. En ek bid dat die Here vir jou geleenthede sal skep en ook vir jou guns gee. En die Here is getrou. Die Here is getrou. So kom ek bid net vir ons op hierdie dag. Here, dankie. In terme van werk, in terme van besigheid, maak ons mense wat produktief is. Maak ons mense wat hard werk, betroubaar is. Of ons werknemers is of werkgewers is of wat ons ook al is. Maar Here, dat ons vandag getrou sal wees. En ek wil bid hierdie hele jaar U guns oor ons, dat ons ons lewens, ons besigheid sal bedryf, Here, volgens U koninkryks waardes en U koninkryks beginsels. En dankie dat as ons so besigheid doen en werk, Here, dan sal U vir ons sorg. Here, elke dag die bietjie werk insit, die manna optel en die korrels, dan sal U ook voorsien. En dankie net vir U trou. En ek bid, Here, vir 'n voorspoedige werkslewe en 'n beroep vir elkeen van ons mense wat vandag hierna kyk, en maak die sluise van die hemel oor hulle oop, oor elkeen van hulle. En ons bid dit in die naam van Jesus. Die Here seën jou. Hê 'n mooi dag.